jaar gelede het ek met u baklei die lewe van my dogter was so amper verby. Ja, ons eerste trede die donker voel ons onverstaanbaar klein. Dit voel wreed en onrechtvaardig in die middel van ons pijn. Want u soek die brandende begeerte om te vraag en te soek na die wil alle omstandighede. Nou is dit een paar jaar later kinders wat besteer die bewijse dat ons leer uit ons laatste trede die donker kom die seën wat ons verdien as jy die lig van jou probleme in 'n groter prentjie sien.